Vrienden, goeiemorgen. Dit is Dinsdag, die 22ste Februarie, koffiekeier 642. En ons gaan dan vanoggend so vir die laaste keer, wel, tenminste in hierdie ronde, die laaste keer oor 1 Korintiërs 15 nadink waar Paulus dan moes met die hele gesprek besig is oor die opstanding. Begin deur eers na Jesus' opstanding te verwys en te sê, ons hoef nie daaraan te twyfel nie, Christus het opgestaan, hy het verskyn aan mense, daarom sal ons ook opstaan, ons wat in Christus sterf, en is baie belangrik dat ons daar die aksent lê, dis nie alle mense wat weer opgewek gaan word nie, dis hulle wat in verhouding met die drie enige God leef. En dan, waaroor ons dan nou sondag stilgestaan het, die opstandingsliggaam, hoe gaan het lyk, hoe gaan het werk op 'n sekere manier, en ek moet eerlijk sê, dit voel vir my amper, wat moet ek nou nog oor die tekst sê, maar ek dink toch, daar is so een of twee belangrike goed, wat ek graag nog vanoggend met jou wil deel. Paulus begin ons nou deur te sê, as hy nou vraag oor die opstandingsliggaam, dis 'n dom vraag. Nou, vriende, as jy mooi na die Griekse tekst gaan kyk, dan sê Paulus daarom nou nie, jy is stupid nie. Dit gaan eindelijk daarover dat hy probeer klem daarop neem te sê, daar's ander belangriker goed waaroor jy besorgd moes wees. Maar goed, kom hy verduidelik dan nou oor hoe ons oor die opstandingsliggaam kan dink. En dan gebruik hy hierdie drie beelde van saad wat in die grond val en sterf, nou kom 'n plant op, 'n koringkorrel byvoorbeeld, val in die grond, word gesaai, daardie koringkorrel gaan dood op 'n sekere manier, en die nuwe plant, 'n koringplant, kom na tevore. Deel van daardie koringplant is natuurlik 'n koringkorrel, maar dis nie net die precies dieselfde vorm waarna in die grond en is waar hy weer opkom nie. Paulus sê, met die menslike liggaam, die opstandingsliggaam, daar is 'n verskil tussen die sterflike, verganklike liggaam, wat sterf en begrawe is dan nou in hulle tyd veral, en met watter liggaam daar opgestaan gaan word. Hy verwys ook daar in vers 39 na die verskillende soorte vleis, van mens en dier en voël en vis en noem maar op. Of die hemelliggame, soos wat hulle in daardie tyd gedink het, dat sterre en maan hulle eie lig bevat en dit uitstraal, so sê Paulus, dit verskil van mekaar, ook van die son. En dan gaan hy ons nou voort daarop, waaroor ek sondag ook in die eredienste redelik baie klem gelê het, om te sê, hierdie verganklike liggaam, wat ons is dink is so wonderlik, vriende, moet ons besef, dit is 'n verganklike, sterflike liggaam. Maar die nuwe liggaam waarin jy, ek en jy opgewek gaan word, gaan 'n onverganklike, onsterflike liggaam wees. Paulus gebruik die woorde om te sê ook, hierdie liggaam is eintlik in 'n stuk swakheid gevorm. Die nuwe liggaam gaan in krag gevorm wees. Krag van God, die krag van die Heilige Gees natuurlik. Hierdie liggaam is op 'n manier eintlik gering. Hoe ouer jy word, hoe weet ons nie daarvan hoe gering is hierdie liggaam nie, nee? Maar die nuwe liggaam, die opstandingsliggaam, gaan in heerlikheid wees. So, Paulus probeer vir ons sê, daar is kontinuïteit. Dit is 'n koringkorrel, dit word 'n koringaar. 'n koringkorrel word nie skielik 'n sonneblom of wat se ander plant ook al nie. Maar dit is ook anders. En dan gebruik jy veral die voorbeeld ook van Christus en Christus se opstandingsliggaam. Nou daaroor het ek Sondag redelik baie gesê. Ons weet Jesus het daar by die disippels aangesluit in die bovertrek ten spyte van die feit dat die deure gesluit was. Hy het vis geëet aan die ander kant op die strand. Thomas kon sy hand daar in sy sy kom steek. Vir Maria sê hy moet my nie vashou nie. Verskillende interpretasies daar rondom natuurlik ook. Maar op die ou end gaan Paulus in hierdie brief, in die eerste brief in die Korinte in hoofstuk 15, en hy sê, as ons oor hierdie opstandingsliggaam nadink, dan is die belangrike eintlik net dat ons sal onthou, ons gaan opstaan. Die Here gaan ons opwek in 'n nuwe vorm. En ons wat nou, of hulle wat nog nie gesterf het by Christus se wederkoms nie, hulle sal eenvoudig verander word, nee, getransformeer word. En dan sê Paulus op 'n sekere vlak, ons hoef nie baie bekommerd te wees oor precies hoe en waar en wat gaan dit gebeur en het al die fyn detail nie, want dit is 'n mysterie. Dit is 'n mysterie rondom hierdie opstandingsliggaam en hoe dit gaan werk. En hy skryf ons nou in hoofstuk 13 ook net die dowwe spieël waarna ons kyk, raaiselagtige beeld, maar een ding kan ons seker wees van, en dit is die liefde, God se liefde in die eerste plek vir my en jou, maar ook dan die liefde wat ons vir mekaar moet hê. En daarom sluit hy dan in vers 58 af en sê, en ek het sondag baie klem daarop gelê ook om te sê, ons moet in hierdie lewe met die feit dat ons weet ons gaan opstaan en ons gaan 'n nuwe veranderde verheerlikte liggaam hê. Dis 'n feit, ons hoef nie daaroor baie bekommerd te wees oor hoe dit verder werk nie. Wat ons nou eerder oor bekommerd moet wees is hoe leef ons hier in hierdie wêreld. En dit, sê Paulus vir ons, moet ons doen met 'n stuk standvastigheid.
met 'n stuk onwankelbaarheid en gefokus dan op die goeie werke wat die Here ook in en deur ons lewens wil doen. En vriende, dis by hierdie gedeelte wat ek vanoggend so 'n oomblik wil stilstaan. Ek het Vrydag ook verwys daarna na die pie in the sky when you die stay on your plate while you wait. En iemand het vir my boodskapie gestuur gesê, "Jesus, dit beteken vir my verskriklik baie." Want die punt is, ons kan so gefokus wees op hoe dit eendag in die hemel gaan wees, hoe ons eendag gaan lyk en hoe goed gaan gebeur en al die dinge. En kyk maar mense se, ek wil amper sê fascination met hierdie goed soos die eerste 5 minute na die dood en wat is daai Two Girls se naam wat hy boek geskryf het, Heaven is so real, en The Shack wat destyds uitgekom het. En ek sê nie dis nonsens nie, hoor mooi, lees die goed, dis belangrik. Maar is dit ons fokus? Want ek en jy het nie beheer oor die toekoms nie. Ek en jy het nie beheer oor wat eendag gaan gebeur en hoe dinge gaan wees nie. Ons kan dit in God se hande los. Waaroor ek en jy onder beheer van die Gees wel 'n mate van beheer het, is hoe leef ons nou hier? En iemand het eendag vir my gesê, "Jesus Heinrich, jy tokkel daai selfde snaar oor en oor van hoe leef ons hier?" Maar vriende, dis tog waaroor dit gaan. Ek bedoel, as gelowiges, as kinders van die lewende God, as disippels van die Here Jesus, moet ek en jy toch vra, hoe leef ons vandag? En dan nie, ons het by die belynisgroep ook sondag aan daaroor gepraat, dan nie, ons doen hierdie klomp goed, ons is goed vir mense, ons is vriendelik, ons is, weet al die goeders, so dat ek vir my 'n plekkie in die hemel kan los, werk nie. Dit is, werk mos nou nie so nie. Dis God se genade wat reeds in ons geopenbaar is. En as 'n antwoord daarop, as 'n reaksie daarop, sê ek en jy net, Here, hoe kan ek lewe sodat U die eer kry? Hoe kan ek lewe sodat daar in my lewe 'n stuk dankbaarheid sigbaar raak vir die feit dat ek reeds kind van God is? En daar my fokus, vriende, om te sê, hoe leef ons nou? En dan as ons praat oor hierdie lewe nou, dan gaan dit nie daaroor en julle wat my goed ken sal weet dat jy hierdie vrome mense is, goody two shoes wat niks ooit verkeerd doen of sê of dink nie. Ons bly mense. Ons bly sonder mense. Ons is vrygespreek, maar ons bly sonder. En daarom gaan dit daaroor om te sê, wat is my algemene lewensingesteldheid? Hoe leef ek op 'n manier net so uit dat die genade van God in my lewe sigbaar raak? En vriende, dan het dit mos die implikasies vir hoe mense op die ou end dink oor God, oor sy teenwoordigheid in hulle lewens en oor die werklikheid van God se teenwoordigheid ook in hulle oomblik van sterwe en daarna in die toekoms in. As ek in my lewe kan getuig van die feit dat God se genade vir my groot is ten spyte van wie ek is, ten spyte van al die goed wat ek aanvang, dan moet dit mos iewers ter verskil maak in hoe mense dalk dink oor God. En hoe mense dalk dan nie fokus so op hulle eie tekortkoming en hulle eie gebreke nie, maar eerder sê, Here, ek kom na U toe. Ek kom soek by U 'n stukkie vergifnis, 'n stukkie genade, want ek weet U is die enigste een wat dit vir my kan gee. En omdat ons dan nou daardie genade op genade ontvang het, sê Paulus ook in 'n ander teks, nê, kan ons begin om al hoe meer te leef sodat Christus se opstanding ook 'n werklikheid word nou reeds in ons eie lewens. Ek wil nie baie daaroor sê nie, maar ons gaan Vrydag en volgende Sondag dan nou stilstaan, of nie volgende Sondag, eers komende Sondag, stilstaan by 2 Korintiërs 3, waar Paulus eintlik weer in 'n tweede ronde vir die Korintiërs skryf oor hierdie transformasie wat plaasvind in 'n mens se lewe. Maar laat ek dit nou nie vooruitloop daar rondom nie. Mag ek jou vra om hierdie week so te leef dat iets van die werklikheid van Christus se opstanding en consequently ook my en jou opstanding, dat dit sigbaar word nou reeds in jou lewe. Mag ek jou vra, my liewe vriend, vriendin, dat jy doelbewus hierdie week iets sal gaan doen, iets sal uitleef, sodat die mense met wie jy saamleef, jou man, jou vrou, jou kinders, jou ouers, jou vriende, jou bure, jou gesinsgenote, noem maar op, mense by die werk, dat hulle in jou lewe iets sal raak sien van die werklikheid, dat Christus reeds deur sy Gees besig is om my en jou te transformeer, sodat ons al hoe meer sy beeld in ons lewens sal uitleef. Net ons op 'n manier sal leef met daardie vooruitsig om te sê, ons is in hierdie wêreld, ons leef in hierdie wêreld, ons leef voluit in hierdie wêreld.
Maar hierdie wêreld is nie ons huis nie. Ons is op pad na die Vaderhuis toe. Sê Johannes vir ons mos in daardie pragtige gedeelte wat hy daaroor skryf, na hierdie Vaderhuis toe waar daar plek is vir baie mense. Ek praat te lank. Ek hoop jy het 'n heerlike Dinsdag verder en dat hierdie week vir jou mooi sal wees, dat jy sal leef van hierdie opstandingskrag van Jesus Christus en sal leef met hierdie ingesteldheid van hoe word dit sigbaar in my lewe. Vriende, kom ons bid vanoggend ook saam. Here Jesus, dankie dat ons kan weet U het die dood oorwin. Dit is klaar. Dit is vernietig. Die houvas wat die dood op ons as gelowiges het, is verbreek. Ja, Here, die sterwe is nog in ons liggame, in ons aardse lywe en iewerster het die dood nog hierdie houvas op ons, maar dit kan ons nie bepaal nie, want ons is by U en in U teenwoordig en daarom ook die wonderlike om te kan dink daaroor dat ons sal opstaan, dat ons sal lewe met verheerlikte liggame, onverganklike liggame, as mense wat deur U vrygekoop is en mense wat tot soveel meer in staat is wat kan deel in U heerlikheid, dat ons dan eintlik op 'n manier nie hoef te bekommer te wees oor presies hoe gaan dit wees en waar is die hemel en hoe gaan dinge werk nie. Maar dat ons eintlik net sal getuig daarvan nou al reeds om te sê, ons gaan in U volle teenwoordigheid wees, Vader. En dit is genoeg. Ons hoef oor niks meer te worry nie. Here, mag gee dat ons nou ook so sal leef, dat iets van hierdie verwagting van ons al reeds in ons lewe sigbaar word nou, hier op aarde. Dat ons juist mense sal motiveer om self ook in 'n verhouding met U te leef, om hulle lewens aan U oor te gee, sodat U deur hulle ook kragtig kan werk en hulle kan deel maak van die koninkryk van God wat nooit enige einde sal hê nie. Vader, ons bid dat U met ons sal wees hierdie Gees in hierdie week, dat U ons sal gebruik as instrumente wat juist U heerlikheid en U eer sal soek in alles wat ons doen en sê en dink hier op aarde dan ook. Dankie vir U liefde. Dankie Here dat U ingryp in mense se lewens, dat U mense se lewens aanraak nou reeds met U liefde, maar dat ons weet dat dit nooit sal ophou nie en dat dit eintlik in sy volle werklikheid sal ingaan met U wederkoms. En daarom wil ons amper sê soos die Openbaringsskrywer, "Maranatha, Here, kom tog gou." Ons kan nie wag om deel te wees van U koninkryk wat in alle ewigheid nooit sal eindig nie. Vader, ons bid hierdie goed nie omdat ons dit vanmôre op hierdie Dinsdagoggend verdien nie. Ons bid dit omdat ons weet U is 'n God van genade en 'n God van liefde. Daarom vra ons dit in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n baie lekker Dinsdag. Geniet hom en mooi loop. Ons sien mekaar dan weer eerskomende Vrydag hier op ons Koffiekuier kanaal waar ons dan oor 2 Korintiërs 3 vers 14 tot hoofstuk 4 vers 2 rond nadink. Ek is nie nou doodseker van die tekste nie, maar jy kan so lank daarin gaan blaai as jy daarna wil kyk. Intussentyd hou die koffiepot vol en hou die glimlag op jou gesig sodat mense kan sien dat ek en jy deel is van God se werklikheid. Mooi loop en 'n lekker dag verder.